Lekker, lekker, lekker! Wat sê julle klomp jollers daar by die huis? Ons hoop julle het 'n baie lekker week gehad. Ons het julle beloof dat ons julle nie gaan afskeep nie. Ons is terug op die kassie hier op Kyknet. In ons splinternuwe ateljee soos julle hier agter ons kan sien. Saam met my, soos altyd om saam met my te joll, is niemand anders nie as Leandi die Rand. Leandi, hoe gaan met jou? Dankie, Emmy. Soos jy kan sien, het ek sommer besluit om die stel aan te trek met al my kleure. Maar ons nie op die sel kan wees nie, weet. Jy lyk fantasties vanoggend, ek moet vir jou sê. Dis 'n netjiese pakkie daai, hoor. Dankie, Hammy. Ja. Pretty, kan jy 'n bietjie vir ons vertel hoekom ons van ons huis af moet uitsaai vanaand? Ja, ek moet sê vir julle jollers daar buite, dit is my skuld hoekom ons van ons huise af moet opneem. Dit is nie ons nuwe stel nie, dit is wel ons huise. Ek is positief getoets vir die corona. Ek het hom ergens opgetel, so natuurlik nou, ek bly positief, ek het geen simptome op hierdie stadium nie, ons hoop maar, Leandi, dat dit bly so, maar ja. Ek het, Mnet het multi-choice het vir ons gesê, ons moet maar gaan toets, daar was 'n paar virusse waar ons gewerk het, jy het gelukkig negatief getoets, maar Yes. Ek bly positief, maar nou is dit veiligheid eerste, ek bly nou vir die volgende 14 dae, ek is nou al 'n paar dae, en dit in, so nee wat, ek bly nou by die huis en ek en my familie bly veilig op hierdie stadium. Ja, en ek dink almal moet maar net besef, jy weet, hierdie ding is regtig real en mens moet nie met dit speel nie. So as jy dink jy was in aanraking met iemand wat dit het, bly jy by die huis, bly in isolasie, gaan kry 'n toets. Die toets is wel baie gemaklik, but you will get through it, nee? Dit is, presies. En ek dink, selfs al het jy ou nie simptome nie, ek meen, ek het miskien 'n bietjie van 'n kopseer gehad en dit is waarskynlik een van die wynkies wat ek gedrink het, wat ek gedink het dit kan wees. So al het jy nie, al was jy miskien net in aanraking met iemand gewees, gaan miskien vir 'n toets en wees maar net veilig en dan bly miskien tuis. Maar Leandi, soos ons die mense beloof het, kom ons jol gaan voort.